Goeiemôre, dit is Vrydag, die 12de Junie. Vanoggend lees ons saam Romeine 12 vers 13. Hier is Paulus besig in Romeine 12 vir praktiese raad vir 'n gelowige se lewe. Dan vers 13. Betoon meelewing met die behoeftes van die heiliges. Lê julle toe op gasvryheid. Daar word baie in die Bybel gemaak van gasvryheid, van die vriendelike ontvang van vreemde mense in jou huis. Ons moet onthou dat gasvryheid is nou nie dieselfde as om iemand te vermaak nie. Ons wil nie met gasvryheid iemand beïndruk en vir hulle sê, kom kyk na al my besittings en kyk wie ek is en wat ek het en hoe baie moeite ek gedoen het vir jou nie. Nee, gasvryheid is om iemand regtig te laat tuis voel by wie jy werklik is. Tuis voel by wie jy is met al jou foute en al jou wonderlike persoonlike eienskappe, met dit wat jy het en dit wat jy nie het nie. Gasvryheid is om te deel wie jy is en mense te aanvaar ook soos hulle is. Dis nou nie om vir mense te probeer beïndruk nie. Hoe laat ons ander mense voel? Laat ons hulle voel of hulle belangrik is, of hulle tuis is, of hulle welkom is by ons. Ons moet in die wêreld uitgaan en ook gaan genade deel soos God. Liefde deel soos die Here met ons gedeel het. Dat ander kan tuis wees ook by ons, dat ander by 'n gemeente, by 'n geloofsgemeenskap ook kan vrede en rustigheid vind. Mag die Here jou gebruik om ook ander te laat tuis voel, om gasvry te wees, met onderskeiding, met wysheid. Dankie Hemelse Vader dat ons by U kan rus en vrede vind, dat U die God is wat ons innooi, ja, soos ons is. En dan, Here, deur die Gees maak U ons nuut. Mag ons ook die wêreld innooi in U koninkryk in, vir mense iets laat beleef van U. Help ons om deur die Gees wat in ons werk gasvry te wees, oop te wees vir ander. Here, gee vir ons wysheid en onderskeiding. Gee vir ons regtig die vermoë om die regte ding te doen, die regte ding te sê. Dankie dat ons vir mekaar kan bid. Here, U ken elkeen met hulle nood, hulle vrese, hulle vreugdes. Ons plaas dit in U hande. Here, ons bid ook vir die wêreld waarin ons leef, waar daar opnuut weer oorloë aan die gang is en uitbreek en dit lyk of vrede amper onmoontlik is. U is die Almagtige, ons hoop, ons troos. In Jesus Christus se naam. Amen.